Het jy al ooit gewonder wat dit regtig beteken om groot te wees in die koninkryk van Abba Vader? Yeshua sê dit klink eenvoudig, maar dit skud die wêreld om. Selfs die kleinste gebod, deur dit te gehoorsaam en dit te doen en ander dit te leer, is groter as uiterlike vertoon van geregtigheid. Van die bergpredikasie af maak Yeshua dit duidelik, hy het nie gekom om die wet te ontbind nie, maar om dit te vervul. En selfs die kleinste detail gaan vervul word. In 'n wêreld wat sê, doen jou eie ding, lewe soos jy wil, wys die woord vir ons 'n ander pad. En sonder vaste waarheid is daar geen rigting nie, net verval. En selfs in die kerk sien ons dit. Genade word dikwels verkeerd verstaan, want gehoorsaamheid word ewe skielik opsioneel. En dis asof vrede en verdraagsaamheid heiligheid en waarheid vervang. Maar Yeshua se boodskap is duidelik. Wie selfs die minste gebod breek, die kleinste gebod breek en ander so leer, sal die minste genoem word in die koninkryk. Maar wie die gebooie doen en ander so leer, sal groot genoem word in die koninkryk. Gehoorsaamheid aan Abba Vader is nie 'n tronk nie. Dit is 'n pad na lewe. Dis 'n pad vol seën en volle nut in die koninkryk. En Vader se wet openbaar nie net sonde nie, maar wys ons ook die rigting na heiligheid en vryheid deur Yeshua en die Gees. Kyk maar hoe Yeshua self die Sabbat onderhou het, die Torah bestudeer het en sy hart aan Abba Vader se woord geheg het. Dit was nie net 'n ritueel nie, dit was 'n leefwyse. En daarom kan ons as Yeshua se disippels Yeshua se voorbeeld volg en die krag ontdek van gehoorsaamheid in ons eie lewens. Die wet is nie verby nie. Ons kan dit leef en dit lei ons na die Messias. Vandag roep Yeshua jou, wees nie die minste nie, maar wees groot. Leef self die woord, vervul deur die Heilige Gees, leer ander en wees 'n seën vir ander. Want grootheid in die koninkryk begin by gehoorsaamheid en 'n nederige vertroue op die geregtigheid van Yeshua. So indien hierdie boodskap jou hart raak en jy dieper wil hoor wat Yeshua sê oor gehoorsaamheid en die grootheid in sy koninkryk, druk gerus op die skakel en kyk die volle diens op YouTube.